Nou, voor ochtend gaan ons praat, en het is nogals een baie moeilijke onderwerp wat ons voor ochtend gaan praat, want het is iets wat ons allemaal niet weet hoe om te hanteer in ons levens en so aan, en dit is die vreemdeling. Nou, ons praat oor Jesus en die vreemdeling. So, ek wil jy met saam met my plaai, en ons gaan twee gedeeltes lees voor ochtend, en dit is Matteus 15, vers 21, en dan gaan ons weer lees Matteus 25, tot van vers 44. So ons lees eers Matteus 15, vers 21 tot 28. En Jesus het daar vandaan weggegaan, en na die streke van Tyrus en Sidon vertrek. En een Kanaanese vrou het van daardie gebied gekom, en na hom geroep en gesê, Wees my barmhartig, Here, seun van David, My dochter is erg van die duivel besete. Maar hy het haar nie een woord geantwoord nie. Toe kom sy disciples nader en vra hom en sê, Steel haar weg, want sy roep achter ons aan. Maar hy antwoord en sê, Ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Daarop kom sy en val voor hom neer en sê, Heer, help my. Maar hy antwoord en sê, Dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. En sy sê, ja Heere, maar die hoentjies eet daarom van die krummels, wat van die tafel van hulle baas afval. Toe antwoord Jesus en sê vir haar, O vrou, groot is jou geloof, laat het vir jou wees, soos jy wil hê. En haar dochter het gezond geword van daar die uur af. Nou kom ons gaan lees gauw, Matteus 25, van vers 45. En dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Heere, wanneer het ons die honger gesien, of dors, of een vreemdeling, of naak, of siek, of in die gevangenis, en jy nie gedien nie, dan sal hy vir hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het, aan een van die geringstes nie, het julle dit nie aan my ook gedoen nie. Tot sover. Die vraag is wat ons vanoggend vra is, Wie is die vreemdeling? Wie sien ons as een vreemdeling vanoggend? Nou in die Ou Testament was daar verskillende woorde wat vreemdeling verduidelik het. En as jy van een vreemde land afkom, dan het jy woord gehad vir een vreemdeling. So het hulle ook as jy een sekere bloed nie vanaf is nie, soos die bloed van Levi nie, het hulle dan vir jou een vreemdeling gesê. En dan is daar ook, het hulle vir jou een vreemdeling genoem, as jy nie die gewoontes van een Jood het nie. En ook het hulle jou as een vreemdeling beskou, as jy nie deel was van die Joodse organisatie nie. In die Bybel en die Ou Testament kom dit die woord vreemdeling 92 keer voor. Maar dit was die som totaal van hulle denkwijse om te sê, kyk hierso, hier is ons en daar is julle. Maar so is ons ook in hierdie denkpatroon vastgevang om te sê, ek is so omdat, of ek tree op, want dit is so iets, of so iets en so. So ons is ook op hierdie verstaan, maar in die Ou Testament, was dit hierdie duidelike voorgeskrifte, wat gegaan het oor vreemdeling. Maar nou kom Jesus in die Nuwe Testament se tyd, in die era, en hy kom en hy sê vir ons, dat ons naaste, die vreemdelinge, moet ons lief hê, soos ons onsself lief het. Ek kan julle onthou, nie baie lang terug nie, en ek dink in die mate is dit nog steeds aan die gang, die xenofobia, wat voorgekom het, waar mense van ander lande in gebiede uitgejaag was, en aangerand was, en plekke afgebrand was, kan julle dit onthou? Maar verbeel jou, dat as ons glo,
wat Jesus gesê het. Dat daar een sekere manier is, hoe ons na mense moet kyk. Want as jy na hulle kyk, dan kyk jy na iets wat ook in jouself is. En daarom kan ons op een plek kom, wat ons nie regtig kan sê, hoor nou mooi, dat ons mense, ander mense lief het, soos wat ons onsself lief het, want die meeste mense het een issue met hulle self, en kan hulle nie self lief hê nie. So kom ons praat dan, en in die beste gedagte, omtrent hierdie saak is dan, te dink dat, daar iets in iemand is, van my, waar ek het na kyk. En die woord wat, by die Ou Testament hier gebruik, is gasvryheid. En die grondtaal woord, daar is philoxeno. Met ander woorde, liefde vir 'n vreemdeling. Teenoor wat ons vandag het, xenofobia, vrees vir vreemdeling. Was dit in die Ou Testament, xenofilio, of philoxeno. Maar die vraag wat die vanmôre, 'n baie belangrike vraag is, hoekom wil God hê, dat ons na vreemdelinge en na vreemdes toe moet gaan? Want dit is hierdie story, wat in die vreemdeling, in die vreemde, kom God ook, en hy openbaar homself, in 'n manier om aan ons te kom, om self te wys. As jy nou kan onthou die story van Abraham, toe Abraham was besig met sy eie dingetjie gewees, en daar drie vreemde mans na hom toegekom het, en Abraham se reaksie was, pak Sara, pak, hier's mense, kom ons gee vir hulle, want nou kom die Hebreëskrywer en hy sê, onthou, moenie vergeet julle gasvryheid nie, want so het van julle al engele gehuisves, en dit is wat met Abraham gebeur het, maar hy sien die probleem is, ons as mense, het 'n God geskep, wat net vir ons belangrik is, 'n God wat vir ons raamwerk werk, 'n God wat vir ons groepie werk, en niemand anderste, of niks anderste, jy weet, ons het ons eie ideoloog geskep, en ons eie, selfs ons eie dogma geskep, wat ons wil 'n God hê, wat suksesvol is, 'n God hê, wat voorsien, 'n God hê, wat al hierdie mooie dinge doen, want ons wil 'n God hê, wat ken, wat in die tonk is, 'n God hê, wat in die plakkerskamp is nie. Maar dink nou aan, toe Abraham, hierdie mense, toelaat, om in sy wêreld in te kom, bring hulle 'n story, 'n nuus na hom toe, wat hom heeltemal sy lewe verander het. Maar nou sien ons, ons het twee stories gelees. En die eerste story vertel van hierdie Kanaanitiese vrou. En die Jode het geglo, dat hierdie soort mense, was baie, baie lae soort van mense. Jy weet, as jy met hulle gemeng het, dat is nie laar, as om in Sidon en Sirius te gaan bly nie. En as jy, en glo my, volgens hulle, as jy so iemand aangeraak het, dan het jy jouself gewas, jy het jou goed gewas, Sanlei seep sou nie vir jou gewerk het nie. So goed het jou gewas. Maar ook, as jy aan so iemand geraak het, of in sy teenwoordigheid was, was hulle so erg, dat hulle nie eens wil gebid het nie. Maar nou kom Jesus,
En hij vat die mensen, die disciples, naar hierdie situasie toe, naar hierdie groep toe, naar hierdie stad toe. En die vraag is, hoekom doen hy soiets? Wanneer het hy dit besluit om hierdie disciples so toe te vat? En as jy in die vorige hoofstuk gaan lees van Matteus 14, dan sal jy sien, het die disciples so bietjie onder mekaar geren een kabel oor wie's in en wie's uit. En is dit nie wonderlik hoe Jesus nie met theologische dogma en met argumente na mens toe kom, maar hy vat jou na ervaring toe, na die situasie toe, zodat daar iets in jou leven kan gebeur. Wat jy sien, hy vat ons, en hy vat myn vir jou, na die vreemdeling toe, zodat ons die gawe van God kan ontdek en vat. En ek wil vanmorgen 3 punte met jou deel, om Jesus in die vreemdeling te ontmoet. En die eerste punt, hoe ontmoet ek Jesus in die vreemdeling, is in die drempel. Nou sê my vrou, maar wat beteken die drempel? Hoe bedoel jy in die drempel? Jy sien, die drempel is, as jy in die drempel van die deur staan, dan staan jy in die middel van 2 werelde. Want as ek, kom ons sê in die huis, van die eetkamer na die sitkamer toe wil gaan, moet ek eers deur die drempel beweeg, om daarby uit te kom. Maar om dit te doen, moet ek iets achterlos van die eetkamer, om in die sitkamer te kom. En dan is daar nog 'n woord, wat vir ons hierdie ding verduidelik, waarna toe ons Jesus vat, en dit is ook na ons grense toe, die grens van Tyrus en Sidon, die plekke, God vat ons na plekke toe, partykeer, waar ons nie wil wees nie, want daar waar ons ongemaklik voel, daar waar ons geconfronteer word, met dinge in ons lewens, wat ons graag wil wegbere, en nie wil vuis in ons lewens nie, vat hy ons na toe, so is die lughawe ook 'n drempel van hier na ander lande toe. In die Bybel het hulle geglo dat riviere en berge is drempels. En so leer ons die story van Jesus wat in die rivier gekom het en gedoop is. En Matteus vertel, nadat hy gedoop is, en let mooi op, sê die Bybel, het hy opgeklim vanuit die water uit. En toe hy opgeklim het vanuit die water uit, toe het die hemel oopgegaan, en God het gepraat. Die doop was die drempel tussen die wêreld en Godse wêreld. En dit is wat die doopse betekenis is, is die verbintenis tussen hierdie wêreld en Godse wêreld. Dis hoekom doop so 'n baie belangrike aspek is, sodat ons die verstaan moet hê dat ek my lewe so verander van hierdie wêreld af na die wêreld van God toe. Maar dan is daar ook 'n ander woord wat hierdie situasie verduidelik. En dit is liminaal. Wie het al gehoor daarvan? Liminaal. Nou dit kom van die Latijnse woord af van limen. Jy kan maar dit gaan Google hoor. Waarvan die Engelse woord limited van afkom. Maar so is ons mense in hierdie lewe het grense limited. En God moet ons buite grense vat in ons lewens, sodat daar verandering in ons lewens kan kom. Want ons is geneig om vir onsself grense of limits te sit, of drempels te sit, wat ons nie wil oorgaan, sodat God ons kan verander nie.
En daarom vat Jesus hierdie disciples na plek toe, na grens toe, van Sidon en Tau. Wat sê aan jene nou weer? Julle wakker. Sidon en Tyrus, om ons na ander plek toe te vat, waar ons gekonfronteer word, en waar ons kan verander word. En hy vat die disciples, en die disciples kom voor twee baie belangrike ding, en dit is nummer twee. Om by een plek te kom, om sonder oordeel te wees. Want dan kom Matteus, en hy vertel in die story van een Kanaanitiese vrou, en aan die ander, waar oor haar geskryf word, in ander plekke, word geskryf van een Sino-Fenisiese vrou. Hoekom gebruik hy Kanaanities? Kanaanities is een oud woord. Dit is nou om te sê, om die Noorwees nog Vikings te noem. Noem ons nog die Noorwees Vikings. Nee, maar dit is een oud woord. Maar jy verstaan die begrip daarachter, dat dit hulle oorsprong is. En dit vat ons terug na Deuteronomium 1 vers 1 en 2. En dan kan jy verstaan, hoekom die disciples teen al so opgetreed. Maar Matteus kom en hy bring hierdie spanning in die story in, om vir ons iets te wil kom verduidelik van ons eie menswees. En hoor wat sê Deuteronomium 7, as die Heere jou God jou in die inbring in die land waar jy gaan, om dit in besit te neem, en hy baie nasies voor jou uit verjaag, die Hittite, die Amorite, Kanaanite, Ferezite, Hivite en Jebusite, 7 nasies, meer en machtiger is jy, en die Heere jou God, hulle aan jou oorgee, dat jy hulle verslaan, dan moet jy hulle geheel en al met die bandvloek tref, en jy mag geen verbond met hulle maak, en hulle nie genadig wees nie. Dis die idee, wat hierdie mense, oor die Kanaanitiese vrou gehad het. En nou kom hierdie vrou, en sy sê, sy merk op, Jesus is hier so, en sy sê, Here, help my. Want nou Jesus is hulle gevat, het jy hoor het ons gepraat, hulle direk oorgegaan na hierdie dorp toe. En nou sê hierdie vrou hier so, sy erken vir Jesus, so Jesus was bekend selfs tot daar. En sy sê, Heere Jesus, help my, my kind is siek, sal jy nie enige iets doen vir jou kind nie? Want as jy op 'n plek kom, dan worry jy nie oor theologiese argumente en moeds en moenies, want jy worry dat jou kind is siek, jy wil graag hê die kind moet gesond word. En sy loop agteraan, maar onthou Jesus, waarvoor het die disciples iets leer? En hy werk vanuit hulle raamwerk met haar. En een van het is, daar is twee goed, die Jood het glad nie eers met hierdie mense gepraat, maar twee, dat is een rabbi, praat nie somme, voordat hy iets van homself, uit homself, om iets te sê, om te leer nie. So loop hulle, en hierdie vrou loop achteraan. Jesus, seun van David, help my, laat dan die disciples ver op geraak, en sê, Heer Jesus, ek weet jy mag dit doen, maar sê net vir ons, shut up asjeblief. Laat jy net asjeblief stil bly, sê, maak ons mal. Dis soos 'n kind wat nek. Julle weet hoe 'n kind is wat nek, nee. Help my. Maar Jesus loop aan. Hulle sê, laat dan, Heer Jesus, asjeblief. Wat doen Jesus? Hy toon een ding, wat hy nie moes doen nie, hy draai om na toe, een gebaar van belangstelling, een gebaar van uitreiking, na hierdie mens toe, as persoon, eerstens man, wat nie met 'n vrou mag praat nie, tweedens rabbi, wat het nie sommer doen nie, hy het volgelinge gehad, hy het nooit omgedraai nie, hy het net gevolg, draai hy om, en hy wys vir haar, ek reik uit, na jou toe, maar ek doen iets, hy sê vir haar, luister jy, ek het net gekom vir die huis
van Israël. Ek het nie gekom vir jou nie. Die sê die disippels, ja, sien jy, dat is het nou. En sy wil ons, dis hoe dit ons gedoen moet word. Yes! Is reg so. Maar sy sê, Jesus, sy kom na het en sy val op sy knie en sy smeek en sê, Here, help my. Help my, want ek is in 'n nood. Ek gee nie om of vir wat nie, maar jy is die enigste een wat my kan help. En Jesus sê vir haar, en hy noem haar op die naam wat hulle haar genoem het. Hond. Is nie mooi om die kos van die honde vir die kos van die eienaars vir die honde te gooi nie. Vir die kinders vir jou. Maar jy, al is ek 'n hond, al sien julle my as 'n hond, die hond eet die kameltjies. En iets gebeur op die oomblik. Jesus verhef haar na haar status toe van 'n Israeliet. Hy sê vir haar, vrou, groot is jou geloof. So groot soos wat in Israel was. Groot is jou geloof. Dit red jou. En dit, haar kind, het gesond geword. Maar vanoggend staan jy hierso, en jy sit hierso, en jy staan op drempels van jou lewe. Wat se drempel staan jy vanoggend? Die drempel van verandering, die drempel van hierdie wêreld na 'n ander wêreld, om selfs God en Jesus in ander mense raak te sien en in hulle gebrokenheid, in hulle struikel Jesus te vind. Of staan jy in die drempel van gemaksig? Drempel van my lewe, my sekuriteit. Want jy sien, daar was een groot drempel wat plaasgevind het, wat ons vandag nog vier. En dit is die kruis. Jesus het kom sterf vir my en vir jou. Die Bybel sê, toe ons nog vreemdelinge was. Dis hoe ver God uitreik. Maak nie saak wat die teologie is nie. Maak nie saak wat die etiologie is nie. Vir God is mense belangrik. Jy is een van hulle. En dit is hoekom jy vanoggend hier sit. En God wil jou na grense, na drempels in jou lewe toe vat, sodat daar nog 'n groter groei en verandering in jou lewe deur die kruis kan plaasvind. Die vraag is net vanmôre, wat gaan jy doen? Met dit, is jy bereid om te, wat in die Ou Testament, en daarmee sluit ek af, het God gekom, toe die Israeliete nog in die Egipte land was, en hy het vir hulle gesê, as julle die bloed, die deurkosyn sien, en julle deur die drempel gaan, stap julle saam met my, na 'n nuwe land toe, na nuwe moontlikhede, na verandering. God sê vanmôre vir my en vir jou, daar's bloed aan die deurkosyn. En dit was deur die dood van Jesus Christus. Gaan jy deur die drempel beweeg? Of gaan jy bly en net aanhou in die grensies, in die limited thoughts, of wat ook al jy dan wil bysit, of maniere bybly. Ja, baie dankie. Ons kan leer vanmôre. Dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor elke liewe mens, dat jy gesterf het vir hulle. Here, maar ons kom ook vanmôre voor hierdie gedagte om te sê, Here, ek staan hier by die deur en moet hier die drempel gaan, sodat daar verandering in my lewe kan kom. Wil ek bid volgend, Here, dat ons nie bang sal wees nie, maar dat ons saam met God na die grense toe sal beweeg, sodat daar vir ons verandering kan wees. En ek dank jou voor. Amen.